Ek wil 'n oomblik net neem om vir regtig my broer die Bybel praat daarvan dat daar's 'n vriend nader as 'n broer. En ek het so 'n vriend. Pastor Jan, die leier van hierdie gemeente is my beste vriend van omtrent 19 jaar nou. Eindelijk so'n bietjie 18. Hy was vir 'n rukkie lank ek was sy vriend voor hy my vriend was vir so 'n rukkie. Maar nee, grap. Nee, julle, ek moet julle eerlik wees, ek is baie dankbaar vir die man van God wat opgerig is. Ou met 'n koninkryks hart en rareware begeerte om te sien dat God se koninkryk sal kom en gevestig sal word in julle stad. En ek weet wat hy droom vir julle, ek weet wat hy bid vir julle en is my voorreg om deel te wees van hierdie week. Net so vinnige gedagte, hy het vanmôre dat hy gedeel hoe ons ontmoet het. Ek gaan 'n bietjie deel wat ons alles aangejaag. Nee, gaan nie dit alles doen nie. Dankie Here vir daai 6 potte wat vol wyn geword het. Maar ons het ontmoet met 'n BB War. Vir die van julle wat nie weet nie, is BB guns, okay? Waar ons sulke wars gehad het in 'n mans om toutie en hy het so gepraat van ek het die rook het hom uitgeskiet, dis wat hy vanmôre gesê het. En die rede is eintlik redelik eenvoudig. Dis omdat hy groter as ek is, as meer om voor te mik en hy kom my nie. So hy's en waar is daai sign van die groter werke konferensie? Ek is daai klein enetjie en hy is daai groot enetjie, weet jy, so. Maar ek wil vir julle sê vanaand ek is opgewonde om hier te wees. Ek is opgewonde om deel te wees van dit wat ek glo die Here wil ontsluit vir hierdie gemeente en vir hierdie stad. Dis eintlik nogal, weet ek kon nooit verstaan dat as mense gesê het as hulle by die Grammys, jy weet, 'n award ontvang en as hulle soos jy weet, so 'n humbling ervaring. Ek sê jy lieg. Almal is soos Jesus is awesome. Hoe's dit humbling? Dis soos ons is besig om jou op te bou. En tog wil ek sê dat omdat ek julle pastoor se hart ken, is dit vir my regtig 'n humbling ervaring om hier te wees vanaand, want ek weet wat hy droom, ek weet wat hy bid, ek weet wat in sy hart leef en ek weet wat sy begeerte is vir die konferensie. En ek wil sê ek bid saam met julle dat dit so sal wees. In Johannes 14 vers 12 is eintlik die tema vers vir natuurlik vir die konferensie. En ek wil dit net vinnig vir 'n oomblik vir ons voorhou. Ongelooflike vers. Jesus praat natuurlik self hierso. Hy sê dit verseker ek julle, wie in my glo sal ook die dinge doen wat ek doen en hy sal nog groter dinge as dit doen omdat ek na die Vader toe gaan. En ons het 'n bietjie tyd aan dit spandeer vanmôre, maar ek dink toe aan 'n ander vers en ek weet ons deur Jan ken hom ook en daar's 'n paar ouens hier wat hom dalk ken, maar 'n vers in Johannes 21, die laaste vers van die boek van Johannes. Skryf Johannes die volgende. Hy sê daar is nog baie ander dinge wat Jesus gedoen het. Maar as dit een vir een beskrywe moet word, dink ek, sou die hele wêreld nie genoeg plek vir die boeke hê nie. Oh my goodness. Okay, daar gaan ons huis toe, ons is klaar. Ek like dis is 'n shocking gedagte om te besef. Dat ons net van die goeders wat ons lees in die skrif is, die goed wat Jesus doen. Daar's soveel meer. En ek dink die rede is eintlik eenvoudig. Dis nie noodwendig sodat ons 'n lys van goedheid wat toelaatbaar is en ek mag die Here vertrou vir hierdie nie. Hier het eintlik net vir ons kom sê, luister, hier's van die goed wat moontlik is. En hy het vanmôre ook 'n paar gedagtes gedeel oor van die groter werke wat net in die kerk van Handelinge gebeur het. En ek glo tog, alhoewel die kerk van Handelinge, ek weet, almal bid natuurlik, weet, ja, ek wil ons net teruggaan na die kerk van Handelinge. Ons wil die kerk van Handelinge hê. En ek hoor dit. Ek dink daar's 'n klomp goed wat gebeur het wat ek graag sou wou sien. Maar ek glo ten spyte van wat daar gebeur het en wat ons lees in die boek van Handelinge en in Paulus se briewe en so aan van die goed wat ons daar lees, glo ek steeds dat daar nie 'n generasie is wat die volheid van God beleef het soos wat Jesus vir hulle bedoel het nie. Glo dit nie. Daar's soveel meer. Ek dink daar's individue wat mates daarvan beleef het in hulle leeftyd. Ek dink aan ouens soos John G. Lake en Smith Wigglesworth en A.A. Allen en Catherine Kuhn. Ek dink aan van hierdie ouens. Ek dink iemand in ons eie land en ek miskien moet ek nie die ou se naam noem want van julle is half soos maar okay, ek gaan nie. Maar ons in ons eie land, ek kan sien julle bly net so vir my kyk want julle is bang wie ek noem. Maar ons het kerk, ek glo dat ons is op 'n plek. Ons is in 'n tyd wat ryp is.
vir die kinders van die Here om net eenvoudig weer die Here te vertrou. Ek dink is onaanvaarbaar vir die kerk om kragteloos te wees. Is onaanvaarbaar. Dis nie okay nie. Dis nie normaal nie. En ek dink definitief nie dis Jesus se plan nie. En ek wil vir ons 'n vers voorhou wat ek glo meeste van ons al gehoor het en ek wil vanaand 'n paar gedagtes deel uit Jesaja 53. Nou, ek wil julle guns vra, wanneer ons oopmaak op Jesaja 53, hierdie gaan op die bord wees, die titel vir die boodskap is betaal. En ek wil vir julle vra om so een of twee gedagtes een kant te sit. Ek gaan nie noodwendig vers vir vers dit vat nie, alhoewel ons gaan praat oor 'n klomp goed wat daar gebeur dalk. Ons sal sien hoe dit gaan. Maar ek wil hierdie stukkie vir ons voorhou en dan 'n paar gedagtes deel en ja, kom ons kyk waar toe gaan dit. Is dit reg so? Kom ons maak so. Jesaja 53 vers 4. Toch het hy ons leiding op hom geneem. Hier is profeet, hier praat oor Jesus. Ons siektes het hy gedra, maar ons het hom beskou as een wat gestraf word, wat deur God geslaan en gepynig word. Oor ons oortredings is hy deurboor, oor ons sonde is hy verbrysel. Die straf wat vir ons vrede moes bring, was op hom. Deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Is een van die meer bekende skrifjies daar. En het sê hier so vers 6, ons het allemaal gedwaal soos skape, ons het elkeen sy eie pad geloop, maar die Here het ons allemaal se sonde op hom laat afkom. Ons is soos skape rondgeloop en hy die skaap geword, kerk. Hy is mishandel. Onthou van wie praat hierdie? Kan ons vir oomblik net lees nie. Kan ons vir oomblik in ons gedagtes het thuis bring, van wie praat hulle hier? Van wie praat Jesaja hier? Hy praat van ons koning. Hy is mishandel, maar hy het geduldig geblei. Hy het nie gekla nie, soos 'n lam wat na die slagplek toe gelei word, en soos 'n skaap wat stil is as hy geskeer word, het hy nie gekla nie. Ek hoor hoe mense sê, gereeld, mense hierdie uitsprake maak, weet soos, ek soek God vir sy hart, nie vir sy hand nie. Dis baie stom, so hier is mense wat hier sê. Mense sê, ek soek God vir sy hart, ek soek nie sy hand, ek soek sy hart. En ek dink ongelukkig is die kerk verantwoordelik vir hoe die wêreld ons God sien. Omdat ons dinge sy hand toeëien wat nie van sy hand afkom nie. Ek dink aan iets eenvoudigs, ons het so gepraat daaroor natuurlik oor wat in Reading gebeur het, hoe daai veldbrand daar letterlik daai hele stad omtrent verwoes het omtrent en mense wat skielik sê sien dis omdat Bethel daar is en daar is iets weer aan die gang daar. En 'n orkaan tref sekere gebiede en ons sien die Here judge daai plek. Daai plek is nie reg nie. Daar is omdat daar 'n hoel daar is nie iets lekker daar nie. En so wat die kerk doen is, ons is besig om vir mense te sê, sien, dis God se hand wat in operasie, God se hand is besig om daar te werk, God se hand is daar besig, en dan wat maak hulle die sommetjie, hulle maak so, wel as dit sy hand is, wat sê dit van sy hart? Wat ons nodig moet verstaan, as ons goed sê, soos ek soek God vir sy hart, nie vir sy hand nie, dink ek nie ons verstaan die volheid van die gedagte, en ek wil dit graag met ons deel vanavond, net vinnig, sien, God se hart mobiliseer sy hand, God sy hart mobiliseer sy hand. En wanneer sy hand gemobiliseer is, is het veronderstel om iets in ons wakker te maak, dat ons sien wanneer God opereer, wanneer God een werk doen, wanneer God iemand gezond maak, een profesie deel, een woord van kennis deel, dit sê iets omtrent sy hart om by mense uit te kom. So ja, natuurlijk, ek stem saam, ek wil eerder God sy hart hê. Hierdie psalmskrywer skryf dit, hy sê, hy praat van Moses, sê, that Moses was acquainted with God's ways, his nature, and the people of Israel knew his works. Dis sy hand en sy hart. Maar wie weet, dat Moses is die een, deur wie die hand van God geopereer het? Omdat hy God sy hart geken het. En ek dink nie, jy kan die twee skei nie. Ek dink dis onmoontlik, om God sy hand en sy hart te skei. Ons kan dit nie, intien, ons kan nie bekostig om dit te doen nie, want jy gaan altyd een of ander verwronge idee hee, van wat die een ander ene is. As jy sy hand skei van sy hart, dan sê hy wel, hy wil jou gezond maak, maar hy is net nie bereid om dit te doen nie. Of hy kan nie.
wanneer ons nie toelaat dat wanneer hy iets doen, 'n werk doen nie, by hierdie groter werke konferensie, en ek dink ek wil ons so vermaan amper vir die volgende paar dae, wanneer ons God se hand in operasie sien, when we see his hand operating, mag dit jou dieper trek in wat sy hart eintlik is. Dit is altyd sy begeerte kerk. En so wanneer ek kyk, wanneer ek kyk na die wêreld en ek besef hulle hou nie so baie van die God wat ons dien nie, dink ek die kerk is grootendeels verantwoordelik daarvoor. Ek dink nie ons doen ons werk so lekker nie. Ek sê vir ouetjie kom in my kantoor en hy's 'n totaal ateïste ingeloop het. Prys die Here, hy is nie so gebly nie, maar hy het daar ingeloop, totaal atheïs en verskriklik intelligent, regtig, en hy weet van elke teorie wat op die internet beskikbaar is, hy het dit al alles gelees, en hy sê vir my, hy kan nie glo dat God, excuse, ek gaan nou net so, is het alright as ek so bietjie, alright, kom ons maak maar so, short left, ek wou dit sê, toch ek, mag ek nie, maar okay, jy is 'n pastoor, so ek mag. Maar ek sê vir hom, want hy kyk na die wêreld en hy sê, wel, daar is siekte en ons krankheid en al die goed. En ek sê vir hom, okay, wat as ek nie huis toe gaan en die gras is nie gesny nie? Moet ek sê, daar is nie 'n man in die huis nie? Moet ek sê, daar is nie 'n man in die huis nie, want die gras is lank. En hy stop my en sê, nee, maar dis my werk, ek moet die gras sny. Ek sê, ja, so sê my gegaan, as ek by jou huis aankom, die gras is lang, moet ek vir jou sê, luister, jou pa, daar is nie 'n man in hierdie huis nie. Wat het die pa gedoen? Hy het vir die seun die verantwoordelikheid gegee om die gras te sny. Die lang gras is nie 'n openbaring van die pa wat nie daar is nie. Dis maar die seun nie sy werk doen nie, reg? Sien ons, there is delegated authority, daar is gesag aan die kinders van die Here gegee, om soos die pa op te tree, en wat ons doen is, ons sê, nee, jy is dit lyk bietjie moeilik, of ek weet nie, of ek, kan ek so bold wees om hierdie woord van kennis, wat ek dink ek gekry het, te deel, en in die oomblik, sny ons nie die gras nie, en die Eden en al die goeders gaan woes, en het lyk terrible. Hierdie wêreld lyk so baie keer, en die wêreld dink God is nie teenwoordig nie, omdat sy kerk net eenvoudig nie hulle werk doen nie. En die pa sit in die huis, en hy sê, maar dis jou werk, ek gaan dit nie doen nie, ek het vir jou, dis jou verantwoordelikheid. In Jesaja 53, skies toch, is daar is 'n paar goedjies wat Jesus gedoen het, en ek wil dit vinnig deel. Jesus het kom deel met ons hartseer, met ons tekortkominge. Hy het van ons vrede, het hy letterlik die prys betaal, en hy het ook natuurlik vir ons genesing die prys betaal. Ons weet het, ek dink intellectueel, baie van ons theologies is bereid om saam te stem, en dat ons sê, okay, ek lees in die Bybel, so dit moet so wees, so ek aanvaar dit so. Maar ons het geen mate van openbaring rondom hoe dit lyk nie, en wat dit is nie, en het verstom my, dat soveel mense is bereid om gedeeltes van wat Jesaja 53 van praat, jy weet, vir ons sonde, so die gesondes gedeelte is soos wat baie ouens preek. Verstom my hoeveel mense preek halwe evangelie. Soos, kyk, jou sondes is vergewe, maar die geneesing gedeelte en daai goeders en jou vrede, nee, ek weet nie so lekker van daai goed nie. Want hierdie wêreld is maar net moeilik. En dit is so, Jesus sê in hierdie wêreld, in this world you'll have trouble, maar hy sê ook, jy uit die wêreld oorwin. Reg? En so wat ons nodig moet verstaan, en meer as dit, is nie net hoe baie ouens net halwe evangelie preek nie, maar hoe baie ouens halwe evangelie glo. Wie of McDonald's? Hier is nie een van die illustrasies wat iemand gaan kom vra, soos by een hoërskool, kom eet so van as jy kan die burger, of is nie so iets nie, right. So, wie nog steeds van McDonald's? Nee. So ek, kijk, ek het eenvoudige gedachte wat ek wil deel vanavond. Van wie hou van koue McDonald's? Ek gaan vinnig een of twee goedjies net so uithaal. Hierdie is een Big Mac McMeal. Die oukie kos nou al R40 vir een medium McMeal. Ek kan nie dit glo nie. So skies, ek draai my rug op julle. Net so, man. Ja, hier is
Coke ook. As jy blykbaar, as jy Coke Zero van, dan sy R40. As jy normale Coke van, dan sy R42. So, sugar tax. Thanks. En wat gebeur, daar is hierdie elemente, waarvan Jesaja 53 praat, en ek weer, is een verskriklike eenvoudige illustratie. Net so, jy is nie rare geboeker in, hoor. Iets interessants gebeur in Handelinge 3. In Handelinge 3 gaan Petrus hulle gaan tempel toe om te gaan bid. En wat vir my interessant is van dit, is dat het sê, hulle kom daar aan at the gate that is called Beautiful. En dit sê, daar sit een man, wie sy familie om, hy is verlam van geboorte af. Van geboorte af is die man verlam. Gaan lees een bykie, en het sê daar, sodat sy familie som elke dag naar die tempel te gebring het, daar by the gate that is called Beautiful, sodat hy kan kom almoes vraag, sodat hy kan bedel, sodat hy geld kan kry. Nou, as jy verder aan lees, na sy genesing, hele stukkie aan, sê dat hy was 40 jaar oud. En het sê dat hom elke dag soen toe gevat. Nou kom ons maak vir hulle gesom, ek gaan dit so eenvoudig as moontlik probeer hou. Kom ons sê, hy het eerst daar begin sit toe hy 20 jaar oud is. Kom ons sê, sy familie het hom eerst daar aan toe begin dra toe hy 20. Elke liewe dag het sy familie hom soen toe gedra en elke liewe dag, vir 20 jaar, loop die kinders van God by hom voorbij en sê, ja, hier is jou 5 randkie of 10 randkie. En loop in die tempel in, prys die Here, van hulle loop in, prys die Here, en dan is hulle uitkom geel of om hulle voel hulle skuldig van die Here het in hulle hart gewerk of so iets, jy weet. En vir 20 jaar vra hy vir wat hy dink hy nodig het, maar niemand geef hom wat hy rarig nodig het nie. Hy sit by die huis van die Here. Dink gou hier aan kerk. Hy sit letterlik by die deur. Hy hoor die preek. Hy hoor die goed wat God doen binnen in die kerk. God beweeg dalk. God doen ongelooflike goed dalk binnen in die kerk. Jy weet, in die tempel. En hy kan nie vir een oomblik homself optel en ingaan nie. En niemand is bereid om homself op te tel en in te vat nie. Vir 20 jaar sit hy by die poort en allemaal loop by hom voorbij. En in een oomblik kom een man van God en sê, luister, silver en goud het ek nie. Maar nou wat ek het, gee ek jou, in Jesus naam staan op. En ek wonder by myself, terwijl ek die skrifgedeelte lees, en so binnen die context hiervan, hoe gereeld is dat ons het dalk silver en goud, maar ons het nie die kracht van God nie. Ons is bereid om te sê, weet ek, die kracht van God het ek nie, maar Jesus is silver en goud. Dis veronderstel om iets in ons hart te doen, wanneer ons ek goed lees. Wanneer ek die woorde sê, praat met my eerste. Vanavond is ek nie om pak sla te gee nie. Ek is vanavond om te sê, kerk, kan ons verstaan, daar is een wereld wat letterlijk by die poorte sit, by die deur sit, gereed, om te ontvang wat hulle eindelijk nodig het, en hulle vraag ook vir iets anderste. En ons is net soos, nee, oké, ja, hierso. Want is al wat ons het. Ek weet, die ouwens is so arm, al wat hulle het, is geld. Silver en goud het ek nie, maar wat ek het, gee ek jou in Jesus naam staan op. Of is ons soos, ja, kracht van God het ek nie, maar silver en goud gee ek jou. Luister, ek sê nie is verkeerd om iemand te sien nie. Ek sê nie is verkeerd om te saai vanuit jou finansies nie. Maar dit is nie al hoe die Here wil hê ons met die wereld verander nie, kerk. Bedoel ek met respect, dit is nou al makkelijk. Dit is nou rarig makkelijk om net 5 rand of 10 rand of 100 rand uit te haal en te gee. Die Here verwag van sy kerk om die kracht te opereer. Hy verwag het van sy kerk. En hier is die interessante ding, as hy het verwag, dan het hy het gegee. Hy het het voorsien, hy verwag nooit wat hy nie voorsien nie. Maar partykeer hanteer ons die werk van die Here en wat die Here wil doen in die aarde soos in McDonald's, Big Mac met meel, nie is wat ek bedoel. Wie van julle, en ek wil by wyse van hande vinnig vra, wat McDonald's toe ry, en jy bestel een Big Mac met meel, en jy ry daar weg, en jy maak alles oop, en jy sien
Hey, wow, hulle het my chips vergeet. Jy het klaar gery, drive-through. Okay, so okay, jy het uitgery. Hulle het jou chips vergeet. Wie gaan teruggaan? Okay, so 'n paar van julle. Okay, hoekom nie almal nie? Dis moeite, reg? Dis moeite. Okay, ek kan sonder die chips. Ek kan sonder die chips, reg? Reg, kerk? Okay. Wat van jy ry daar uit by die drive-thru en nou dan sê jy, "Oh man, ek het my Coke vergeet." Wie gaan terug gaan vir die Coke? So hier's 'n paar ander hande. Okay. Hier's 'n paar ander hande. Okay. Wie gaan terug gaan as hulle jou hamburger vergeet? Asseblief. Kan die res van julle lieg as julle nie hande opgesteek het nie? Maar hoekom? Hoekom gaan jy terug gaan vir jou hamburger? En dis die meal. Dis wat jy eintlik wou gehad het, reg? En soos 'n chippie, my vol nee, jy gaan nie vol raak van 'n chippie nie. Partykeer doen ons dit met die werk van die Here. Sien, hy het 'n prys betaal, kerk. Sien, hierdie maaltyd is R40 werd. Hoekom? Want eers is wat hulle vra vir jou maaltyd, so dis wat hy werd is. Wat tweedens, ek's bereid om dit te betaal. Jy weet, 'n borreltjie water is net werd wat jy bereid is om vir dit te betaal. Daai hele gedagte. Hierdie maaltyd is R40 werd, want iemand is bereid om R40 te betaal daarvoor. Vir baie ouens is die hamburger R40 werd. Ek weet, maar Risco hou nou glad nie van hamburgers nie, maar dis haar eie skuld. Sy sê jy moet terug gaan vir die chips en die koeldrank, maar die hamburgers sal los. Maar hoor gehou, daar's 'n rede hoekom ons hande almal anders te opgegaan het. Want ons het almal soos ons hier sit 'n ander waardering vir elemente van die werk wat God gedoen het deur Jesus Christus. Vir baie van ons is Jesus redding is die hamburger. Nou ek stem, ek moet eerlik wees. As ek moet kies, verseker, okay, ek wil hemel toe gaan. Okay, reg? Maar is die ding, ons het nie nodig om te kies nie. Ons het nie nodig om te kies nie. Dis deel van die hele pakket. En hier is die ding wat my verskriklik frustreer, wanneer ek sien hoe mense 'n halwe evangelie verkondig, dan sukkel mense om sin te maak, omdat hulle nie die hand van God sien nie. Hulle sien nie die hart van God. Jy weet, ja, so lief het God die wêreld gehad dat hy sy enigste seun gegee het, en okay, so ek kan red, daar's 'n stuk van die hart van God wat in dit openbaar is, maar wat van hoe dit my lewe nou kan verander? Is daar nie, kom ons wees eerlik, van julle is nou heel heilig, nee, ek het nog nooit dit gevra so nie, ek was nie bekommerd oor my fisiese liggaam of finansiële, weet niks nie, ek is okay. Ons almal is op 'n plek waar ons nodig het dat God ingryp iewers in ons lewens, op 'n praktiese manier. En dis dalk die chippies of die coke of wat ook al die geval mag wees. Maar wat ons so geneig is om te doen, is dat ons sê, okay, die burger is seker R30 van die meal, nie, res het hulle so R5 opgedeel. En so genesing is so R5. En weet, vrede is so R5. So ek het eintlik net daai deel nodig. En daar's iets baie, baie, baie verkeerd met daai tipe mentaliteit, kerk, en dis wat dit is. Oorgegeuisel. Jesaja, daai vers wat ons nou gelees het, Jesaja 53. Ek dink dit is vers 6. Skus, vers 5, hoor gou hierso. Oor ons oortredings is hy deurboor. Oor ons sonde is hy verbrysel. Die straf wat vir ons vrede moes bring, was op hom. Deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Wat beteken dit? Jesus het gebloei. Vir wat jy dink chippies is. Hy's deurboor. Vir wat ons bereid is om die drive-through te los, dis te veel moeite. Jy wil dit so sê. If it was worth the King of Glory bleeding over, it's worth you pursuing it. As hy bereid was om dood te gaan daarvoor. Kyk, hoor, dis hoe moet julle net gevra het, besef van wie ons praat hierso. Dis nie Tarsius wat al dood gegaan het nie. Dis nie pastoor Jan nie. Dis nie pastoor Bux of Thys
Willem is die koning. Dis hy waarvan het praat, soos hy wat deurboor is, dis hy wat met sy eie bloed betaal het. En ek besef as ek dit lees en ek kyk na waarvoor ek baie keer bereid is om terug te gaan, want ek dink, wel, dis net R40, wat is R40 nou eintlik, in the grand scheme of things. En ek besef dat my chippies en my coke is die koningse bloed waard. Hoe is dit moontlik dat ek kan okay wees om daar sonder te leef? Kerk, wil julle sê, ja, daar is die valse nederigheid wat baie oorweldigend is in die kerk van die Here. En dit lyk so. Ek is okay sonder dit. Dit klink dalk soos 'n baie nederige ding om te sê. Ek sal dit uitfigure. Ek sal die prys betaal. Ek sal anders so leef. Seker maar my kruis om te dra. Wie het Jesus dan gedra? Hallo? Ek verstaan nie of jou kruis en volg my. Ek verstaan dit. Maar as 'n ander type kruis, dis nie dieselfde kruis nie. Dis nie dieselfde kruis nie, kerk. Dis nie dieselfde kruis nie. Dis 'n valse nederigheid om te sê, ek het nie iets nodig waarvoor hy met sy bloed betaal het nie. Dis trots. Skies, dis trots. Dis nie nederigheid nie. Dis nie koninkryk nie. Ek verduidelik het baie keer so, my seentjie het my baie geleer. My seun het my verskriklik baie geleer oor my vader. Ek het een ding wat ek geleer het, is dat in die koninkryk van God werk het totaal anders dan natuurlik as op hierdie aarde. In hierdie wêreld werk dit so. Volwassenheid in die wêreld is onafhanklikheid. Ek betaal my eie kar, my eie huis, my eie water en ligte, betaal vir my eie kinders se skool en al die goed, reg? So volwassenheid in die vlees is onafhanklikheid, maar in die gees is volwassenheid afhanklikheid. Sien, in die gees lyk volwassenheid soos 'n pa en seun wat hande vashou en saamloop. Jesus sê, ek doen niks wat ek nie my pa sien doen nie. Sien, dis hoe volwassenheid lyk in die gees. Ek het my pa nodig. As hy dit nie doen nie, daar is nie manier wat ek het gaan kan doen nie. En ek kan nie hierdie ding dra op my lewe as Jesus my nie gaan help nie. Ek het verligting, ek het beide die hart en die hand van God nodig in my lewe. Ek weet nie van jou nie, kerk, maar ek het dit nodig. In my lewe het ek dit nodig. En in my lewe het ek al keer op keer gesien hoe die Here onmoontlike goed kom verander en doen en ek glo met alles in my. Glo met alles in my. As omdat hy weet, ek kan eintlik nie. Eindelijk omdat ek besef, ek kan nie. Weet jy wat dink jy staan? Weet jy daar hy spraak van Paulus? Weet jy wat dink jy staan? Het is interessant dat hy nie sê, weet jy wat staan nie? Of wat probeer staan nie? Weet jy wat dink jy staan? Die oomblik wat jy dink, ek is die een wat in beheer is hier so. Ek is die een wat besig is om te staan. Ek is die een wat die fight. Ek is die een wat besig is om suksesvol te wees. Daai oomblik. Dis alles genade, kerk. Is alles. Ek wil vraag dat as die versie op die bord sit, dan wil ek dalk een of twee ander goedjies net deel. Ek sal dit van vooraf lees van vers 4 af. Ek dink so in die oomblik aan die twee Moravian seuns, wat hulle self in slavernij en verkoop het, so dat hulle op 'n eiland, waar net slawe mag wees, die evangelie kan verkondig aan slawe. So hulle moet slawe word, om slawe te evangelie te kan verkondig, want anders gaan hy ons nooit die evangelie hoor nie. En hulle verkoop hulle self aan 'n slawebaas, die slawedrywer. En hulle klim op die skip, en soos die skip begin wegseil, huil die familie, dit ware verhaal, huil die familie, want hulle gaan hy seuns nooit weer sien nie.
Hulle gaan letterlik om dood te gaan gaan op 'n eiland om die evangelie te gaan verkondig. En hulle sê van die boot af, shall not the lamb receive the full reward of his suffering? Ons is so maar om te sê, shall not the lamb receive the full reward of his suffering? Denk jy, die besef, genesing in my lichaam gaan nie soveel oor my as wat het gaan oor die Here nie. Dit is sy koninkryk wat kom. Dit is sy wil wat geskied. En in die proces, prys die Here, hy antwoord my nood ook. Maar het gaan eindelijk oor hom. Het gaan eindelijk oor hom. Jesaja 53 is my interessant vir een spesifieke rede. En ek het so jare terug het ek hierdie agtergekom en ek wil dit graag vanavond met julle deel. Wil dit vir julle lees en dan wil julle met oplet wat hier gebeur vir die oomblik. Jesaja 53 vers 4. Toch het hy ons leiding op hom geneem. Ons siektes het hy gedra, maar ons het hom beskou as een wat gestraf word, wat deur God geslaan en gepynig word. Oor ons oortredings is hy deurboor, oor ons sondes is hy verbrysel. Die straf wat vir ons vrede moes, vir ons vrede moes bring was op hom. Deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Julle het gesien? Het iemand iets weird opgetel? Al die twee verse wat ons gelees het? Enig iemand? Ons het gegeweer. Ons het gegeweer. Toch het hy ons leiding op hom geneem. Ons siektes het hy gedra, maar ons het hom beskou as een wat gestraf word, wat deur God geslaan en gepynig word. Oor ons oortredings is hy deurboor, oor ons sondes is hy verbrysel. Die straf wat vir ons vrede moes bring was op hom. Deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Julle het agtergekom wat daar gebeur? Ek sien so een of twee wat... Kyk, kom ons probeer weer, ek gaan nou net vers 5 lees. Hoor gou hier. Oor ons oortredings is hy deurboor. Oor ons sondes is hy verbrysel. Die straf wat vir ons vrede moes bring was op hom. Deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Wil jy agterkom waar aangaan? Ek is 'n bietjie asprus, ek weet. Ek weet. Okay, ek is baie asprus. Kom ek sê vir julle iets en dan eers ons om gou weer kyk of jy nou agterkom. Hierdie is geskryf amper 700 jaar voor Jesus gesterf het. Hierdie is geskryf omtrent 700 jaar voor Jesus gesterf het. Hoor gou hier. Prys die Here, iemand someone's getting it. Ek hoop. Hoor hierso. Oor ons oortredings is hy deurboor. Oor ons sondes is hy verbrysel. Die straf wat vir ons vrede moes bring was op hom. Deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Dit is vir jou so verduidelik as jy nog nie by is nie. Wie van julle is iemand wat by Ford werk? Iemand, of wat karre verkoop? Iemand? Niemand hier nie, oké. Okay. Ek skimp nie vir jy nie, moet nie worry nie. Oké. Okay. Maar kom ek sê, ek skimp so bietjie. Nee, grap, rarig. Maar wie van julle, my droomkar, Ford Ranger, Wildtrak, van julle is ons Ford, Ford, myne, jou eie droom is joune. Ford Ranger Wildtrak Burnt Orange. My droomkar. Okay. Hier is wat Jesaja besig is om te doen. Hoor gegaan. Hy sê, luister gegaan. My pa gaan in 700 jaar van nou af die prijs betaal. Hy gaan om, oor 700 jaar gaan hy die bakkie kom koop. Maar ek vat hom nou. So. Dis letterlijk wat Jesaja besig om te doen. 700 jaar voor die prijs betaal is. Hy loop in my voort, hy sê, daar is hy, die burnt orange, voor die angel water, ek myne, dankie. Nee, maar jy moet betaal vir hom. Nee, maar jy waar nie, my pa betaal so 700 jaar van nou af. Wie van julle gaan toelaat, as jy ooit al een kar verkoop, en die ouwe weer die kar kom sê, luister, ek betaal hom so oor so 700 jaar, so. Nee, ek begin nou in paiemente vir die volgende 700 jaar nie, ek betaal hom dan, eenmalig sal ek hom afbetaal, oor 700 jaar. Nee, van julle gaan soos, happy wees met my gedagte nie, reg? Die werk van Jesus Christus is so oorweldigend dat die profeet 700 jaar voor dit eintlik gebeur sê, dis myne. Hoor hierso,
Hoor gou die kerk, hoor jy, ek lees dit weer, as jy nie verstaan dit nie. Oor ons oortredings is hy deurboor. Oor ons sondes is hy verbrysel. Die straf wat vir ons vrede moes bring, was op hom. Was. Deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Kyk hy woord daar, hy laas die energie. Hy sê, dit is a done deal, dit is klaar, dit is voorbij. Die inteendeel, ek dink is in Openbaring 21, wat sê, that he is the land that was slain by, before the foundation of the earth. En nou, ek weet, ons ook weer met dit ook, maar ding gooi aan, hy het so openbaring gehad van die Jesus waarvan hy geskryf het, dat hy gesê het, dis myne vandag 700 jaar voor die prys betaal is. My vraag dan is, hoekom kan ons vandag na die kar betaal is, na die prys betaal is, nie sê, dis myne nie. Hoekom? Kerk, van ons is bereid om te wag. En jy sal in ewigheid dit beleef, as jy dit nie in hierdie lewe beleef nie. Jy sal. Maar die prys is betaal. En ons kan nie bekostig, want hier is die ding, en ek gaan dalk môre al 'n bietjie meer gesels hieroor, maar ek kan nie bekostig, om nie terug te gaan vir my chippies en my coke nie, want ek besef, ek moet môre iemand anders te help en leer, wat nodig nie te gaan om vir my chippies en my coke. Hoor jylle my vanavond? Van ons sit vanavond hier en ons besef nie dat die prys meer as 2000 jaar terug klaar betaal is nie. Ons besef nie dat ons 'n baie groter a way superior reality is ours than was that of Isaiah the prophet. Jou realiteit is anders as syne. Jy is na die kruis. Maar hy sê, dis vir my ook. As hy dit kon sê, voor die prys betaal is, hoeveel te meer kan jy nie vandag delivery vat van dit wat jy nodig het per Here nie? En dis wat ek jou wil vra vanavond. So eenvoudig soos dit. Shall not the lamb receive the full reward of his suffering? As hy gebloei het daarvoor, dan is hy belangrik genoeg vir hom, dan is hy veronderstelling belangrik genoeg te wees vir my. Ek wil so een of twee getuienisse deel, voordat ons net een bietjie gaan bid vir 'n paar mense. En ek deel hierdie skies jylle, as ek eers begin so bietjie tranerig raak en dan loop die oukie so bietjie. Ek het in my lewe al gesien hoe die Here onmoontlike goed doen en dan het ek gesien hoe hy sekere gebede nie beantwoord nie. En ek voel ek wil dit so sê ook, kerk. Ek sê vanmiddag vir pastoor Jan, ek wil die Here vertrou, as ek bid vir iemand, of die Here vertrou vir deurbraak my eie lewe, wil ek bid asof die Here nog elke liewe gebed met 'n ja antwoord gebid, beantwoord het. Dis hoe ek wil bid, dis hoe ek my lewe wil inrig, ek wil die Here vertrou elke keer, dan is klaar. En wanneer dit nie gebeur nie, gaan wil ek, maar ek het onderneem om dit nie meer persoonlik op te neem nie, want ek het vir 'n lang tyd. En ek wil jou aanmoedig om dieselfde te doen. Moet dit nie persoonlik op te neem nie, maar elke keer sê, Jesus, die Ford Ranger Wildtrak Burnt Orange is myne. Klaar betaal. Die genesing is myne. Die woord is myne. Hy het dit vir jou betaal. Dit klink vir baie mense trots, omdat hulle nie ware koninkryks nederigheid ken nie. Paar jaar terug, was by 'n gemeente gewees in Hartbeespoort, en ons het so 10de bijeenkomst gehad, elke vrijdag aand, en die een vrijdag aand,
daar sou ookie begin kom soos daar natuurlik vir alle tieners doen. Ek weet nie by julle Middelburg nie, maar ek meen hierdie ouetjie het gekom net vir die girls en weet dit gebeur nie hier nie. Almal soek net die Here hier en so aan. Profeteer nou. Maar waar die ouetjie kom aan en hy is net daar vir 'n ander tiener meisie. En die ouetjie wil niks met die Here uit te waai hê nie en so aan eintlik en klink nogal soos ons, nê. Harold kom oor môre aand as hy hierso. Hy sal kan amen sê. Maar ons gaan kerk toe vir al die verkeerde redes en hy gaan kerk toe vir die verkeerde rede. En een Saterdag aand bel hy my in 'n toestand. Hy sê Tarsius, my broer is in die hospitaal. Hy het 19 van die sterkste slaappille op die mark op daai stadium gedrink het om in sy kamer kry stokstyf. En hy verduidelik my hoe hy gelê het. Ek kan dit fisies nie doen nie. Ek weet nie wat ek kan dit nie fisies doen nie. Maar hoe hy het my verduidelik was, ek kan nie dink jy loop in op so iets nie. En ek sê vir my kom, ons gaan na sy huis toe. Nou sy broer is in Pretoria in die hospitaal. Ons is in Hartbeespoort. Hy is in ICU. Hulle weet nie wat se skade in sy brein en al die goeters wat hulle weet nie wat gaan gebeur nie. En ek sê vir hom dis met ek kom ons bid. Ons gaan vir jou broer bid, maar jy is die naaste verteenwoordiger aan hom wat ons hier het. Ek sê staan jy in die middel, ons gaan hande op jou lê en vertrou dat die Here vir jou broer 'n wonderwerk doen. Ons begin vir hom bid. Hy het 'n ontmoeting met die Here. Hy gee sy hart net daar vir die Here. En sy broer, daar's 'n minuut later, ons sê amen, 'n minuut later kry ons 'n oproep. Jou broer het nou net wakker geword in die hospitaal. Hulle boek hom daai selfe aand stuur hom huis toe. Nou ek weet nie van wie van julle weet dit is eintlik onmoontlik. Hulle hou jou oornag vir observasie. Hulle stuur hom daai selfe aand huis toe. Sê ja, okay nie, daar's niks wat met jou nie, gaan huis toe. Die Here maak hy ouetjie gesond. Nou hy die ouetjie begin die Here dien en raak excited en al die goed en so. Hy kom toe ook nou tieners toe en hy bel my die eendag. Hulle het so 'n restaurant gehad daar in Hartbeespoort. Hy bel my die eendag, hy sê: "Daar's eens asseblief." En hy sê kom bid vir ons bestuurder. Hierdie selfe ouetjie. Nou wat interessant was, skus, ek het dit nie gedeel nie. Die ouetjie wat toe nou die pille gedrink het, het eintlik hy was in satanisme betrokke gewees en depressie gelei en al die goed. En so hy het op 'n keer gekom in die proses obviously en hy bel my paar maande later, bel my kom bid asseblief vir ons restaurant bestuurder. Die ou het kanker. En hy is op 'n pil, ek het op daai stadium nie geweet, jy kry dit nie, maar op 'n pil weergawe van chemo. En die ou se hare begin uitval en hy is besig om te verloor. Hy sê hy kan dit nie meer hanteer nie. Kom bid vir hom asseblief. Ek sê maar ek is nie op skool, ek's op pad. Hy sê nee, jy verstaan nie. Moet eers iets vertel vir hom. Hy sê nee man, ek's op pad. Dan kan jy my daar vertel as ek daar kom. Hy sê nee, ek moet jou eers vertel want ek's bang jy sal nie vir hom bid nie. Ek sê oké, okay, vertel my. Hy sê toe nee, die ouetjie is in 'n homoseksuele verhouding met 'n ander ou. Ek sê yes like, Boeta, ek het vir jou gebid terwyl hy satanis was. Ek dink ons kan vir hierdie ou bid en die Here vertrou om 'n wonderwerk in sy lewe te doen en net dalk sal sy lewe omdraai, reg? En wat ons doen is ons gaan na die restaurant toe, sit saam met hom. Nou bedoel dit nie lelik nie, maar juis oor sy orientation en dat hy wil nie sien dat die hare uitval nie en so aan. En in daai oomblik ek sit daar. En kerk ons bid vir daai ouetjie 'n eenvoudige gebed die volgende oggend. Waar ons my toe gaan met hom. Hy sê Tarsius, ek kan nie my hare uit my kop uit trek nie. Hy sê dit het gister ek bors my hare en val dit uit. Vandag ek kan dit fisies nie die Here die effek van die chemo reverse. Waar sy hare begin uitval het. Here reverse dit. Daar sy hare sommer so vas in sy kop. Hy sê Tarsius, kan dit nie my kop uit trek nie. Die Here maak hom gesond. Hy gee sy hart vir die Here. Hy los daai verhouding en hy dien die Here. My eie broer, ons het gesien die Here my broer se lewe aanraak. Ons het ek het nie spesifieke goed wat ek wou gedeel. Ek het nie 'n lys gemaak nie. Ek dink maar net so in die oomblik dalk wat ek moet deel. Pastor Jan het vanmôre so vinnig verwys na die ouetjie met skoliose, was ook in harties gewees. En ons hy ouetjie kom die aand na die tieners toe. En daai aand maak die Here ouetjies met asma gesond net daar. Die Here maak ouetjies wat kleurblind is kan skielik in kleur sien net daar. Almal die ouetjie weet nie, hy weet nie, hy ons vra vir hom so hierdie twee balle so wat se kleure is dit? Hy sê
Het lijkt anders, maar ik kan niet veel zeggen wat de kleren het is. Dat is een beetje funny. Maar dan wil ik het toets. Ik zei, wat zijn kleren is die? Hij zei, ik weet het niet, maar het lijkt anders. So, dan moet ik kleren leren. De eerste keer in zijn leven zien hij zijn meisie sy oe. Die kleren van haar oe. Hulle is toe later getrouwd. Rarig baie lief van elkaar geweest. Heere, maak die avond, maak heere mense gezond. En daag net op. En ons bid vir die een oukie. En ek vroeg, waarvoor bid ons? En hy sê, nee, uit skoliose. Die weet nie, skoliose is so, nogal, so S-vorm van jou ruggraat. Maar die oukies is baie erg. En soveel so, hy loop, as jy hom kyk, hy loop so reguit, regop. So daar is nie, hy compenseer glad nie dat hy snaaks loop of iets, hy loop so regop. En so wat hy het so knop op sy rugspier ontwikkel, om homself regop te forceer, so groot is my twee vuiste so langs mekaar, op sy rug, hier so, aan sy linkerkant so achter. En ons bid vir hom, en ek kyk en so, en het lyk, ek, wil sê dit lyk of iets gebeur nou, maar nou is my bietjie, freak my so bietjie uit om dit te sien gebeur, en ek vraag wat, nou, wil hy hem gaan, hy vraag wat gebeur, hy sê nee, dit voel of iemand my ruggraat vat om so druk, maar dit is nie seer nie. Elke is al uit daar aan met die regheid terugstring, en hy kom die volgende week terug, want ons bid toe vir die knopspier wat op sy rug is, die week daarna kom hy terug, die knopspier, wie van julle weet, julle verloor nie kuite in een week nie, spieren gaan nie net weg nie, die spier het genormaliseer op sy rug. Ons het mense gehad wat inkom in die aanbidding, niemand bid vir hulle word gesond. Dit is ek, jammer, dit is nou lang terug, ons het een ander oukie gehad, ek en Liesel net getrouwd, wil grocery shopping gaan doen, en budget is so groot, so ons ry Pretoria toe, dan maak ons maar een outing om kruinierswaarde te gaan koop, en ons op pad terug, het ons het laag alles gekoop, so daar is nie meer geldjies oor nie, en so ons ry in die middenstad van Pretoria, daar in Sunnyside, juist nabij in Pastor Harold, hulle is een kerk, so nabij, daar nabij, en stop by die ene robot, en daar is een oukie, wat sal met die boord, vraag vir geld, en ek kyk om so, en ek in my hart geloof rarig, ek het niks om te gee nie, en ek sit my handen op my stuur, ek sal het nooit vergeet, ek sê vir hom, ek het nie, jy het soos jy praat in die kar, jy sê soos, ek het nie, so stupid, ek weet, en, jylle gaan daar net uit edit, nie, so, jy sê ek doen betek jy stupid goed, maar in elk geval, en so, ek sê vir hom, ek het nie, en ek raai aan, en ek is net so oor die robot, en ek voel die Here sê, jy moest vir my R100 gegeet, en ek sê, ach, Here, eerstens, jy kon gepraat toe ek daar was, maar tweede is, Here, ek het nie R100 vir jou te gee nie, ek het nie vir hom gegeen, want ek nie wou nie, ek het vir hom nie gegeen, want ek nie gedink, ek het om vir hom rarig, hierdie R100 is my petrol vir die volgende 2 weke, toe dit nog 2 weke petrol was, jy weet, so, En ek sê vir hom, en ek sê vir Lies, en ek draai ek na my vroukie toe, ek eer die Here vir my vrou, rarig, ek eer die Here vir my vrou, draai na toe, ek sê vir haar, liefie, voel die Here sê, ek moest vir die R100 gegeet, nou ek verwaag, sy sê, oh, my liefie, volgende keer, rarig, manne, soos jy verwaag, ach, is ok, ontspan, ons sal volgende keer, en ek sal jou help volgende keer, ons het so accountable hou volgende keer, sy soos, maar wat is van jou, gaan terug. Dit is letterlijk al woorde, ek soos, well, yes, ok, fine. Nou, as julle weet hoe like Pretoria en Marista, dit is so, dit is een saterdag, maar dit is nog steeds nie lekker nie, en so ons, nou moet ek probeer terugry en die ou gaan kry, en eventueel kom ek weer by hom aan, ek trek van die, so langs die pad, nou los ek Liesel in die kar, kinders is nog nie gebore nie, en ek staan met die ou, en ek klim in die kar uit, ek sê vir hom, ek het gesê nie, maar die Here sê, ja, hier is R100, nou ek deel hierdie, nie om julle te sê, ek het R100 gegeen nie, ek deel hierdie, om vir julle te verduidelik wat toe gebeur het. Want hier sê ek vir hom sommer een goud het ek, nie? Geer het vir hom, ek vraag vir hom, wat is jou story? Nie soos, hy, wat is jou story? Wat is jou story? Hoe het jy hier opgeëindig? Hy was in die bediening gewees. Verskrikkelijk goed in sy leven gebeur, ek gaan nie in die detail ingaan nie, en hy moes die bediening verlaat, en hy het alles verloor. En in my hart ervaar ek in die oomlik, jy weet, tyger sê, is ek een simpel goed voor jy, rarig kan dink wat om te sê, en ek sê, die Here gaan jou vandag gezond maak, wat is fout met jou? Nie, wat is fout met jou,
okay, die Here kan jou gezond maak nie. Die Here gaan jou gezond maak, wat's fout? En het, kerk, hier is soos, trek sy broekspijp so op, so lang broek gedra, trek sy broekspijp so op, en ek wil naraak. Hy het sulke kolle, ek dink omtrent so groot, soos die onderkant, maar koel rond, soos wat, ek wil nou nie hierdie ookie, soos die onder, omtrent die grootte, sy hele, altyd sy bene vol, en ek dink, ach Here, wat het ek vir die ou gesê? Hier is nie cool nie, Here. Dit is een beetje unfair. En ek sê, wel, en ek gaan nie ook nie, in die oomblik voel ek, maar gaan hom nooit gesien nie, so. Kan een pastoor dit sê? Ek dink nie so nie, maar ek, ek was nog bezig om te swats, ek was nog geen pastoor nie, maar in geval. Kijk, ek maak of nou een grap daarvan, maar ek begin bid vir my ou. Hy begin manifesteer daar op die straat, hy begin manifesteer, en hy voel die Here sê vir my, moet nie toelaat dat die vijand om verneder in die publiek nie. En daai dag leer ek een les, ek sê vir die vijand in die naam van Jesus, stop het en kom uit. Ek weet amper niks nie, en ek deel van die goed wat lang terug gebeur, so nie dink, weet, ek het nou 4 keer hemel toe gegaan en goed gesien, en nou weet ek hoe om te bid vir siek is of wat ook al nie. En dis dit glad nie, ek het amper niks geweet nie. Ek het goed gesê voor ek gedink daaroor, en baie keer is dit eintlik die beste plek om te wees. Hoe minder ons weet, hoe meer gehoorsaam is ons baie keer. En ek staan en bid vir hom, en net daai hou net so op manifesteer. Net so. Die roof het nie dadelik weggegaan nie, maar ek vat sy nommer. Ek bel hom so 3 weke later, kry ek hom in die hande. En hy sê, die roof, ek dink so 3 dae later, is dit gone. Toe die roof, ai goed weg. Ek weet nie wat het was nie, tot vandag toe weet ek nie wat het was, maar die Here ou gesond gemaak. Sy lewe het omgedraai. Ek vra hom, wat het jy ervaar terwyl ons bid? En nou wil ek weet, wat het daar, toe nou, hy sê dit, toe jy sê stop, toe voel het letterlik of iets so uit my uitgetrek word. Ek voel, gaan het so uit my keel uit, so. Ek voel, hoe het my verlaat. Ons het onlangs, dalk hierdie deel net om onlangs en skies, ek weet ons gaan een bietjie lang aan, dalk net 2 laaste goeikies. Onlangs het ons, dalk moet ek dit deel, dalk die laaste ene. Hierland by ons jong volwassenes, in Klaarsdorp waar ek nou is, ook, ek is een redelijk eenvoudige ou, rarig, ek probeer nie te diep klink en so nie, en so hoe ons goed lyk by die onvolwassenes, is baie eenvoudig, na die tyd maak ons een baie eenvoudige uitnodiging, sê ek, as jy gebed nodig het, kom. En een meisie kom uit, en sy het, of een dame, sy kom uit, en sy het, haar sleutelbeen is gebreek gewees, en het skroewe ingesit, en die ding wil nie vasgroei nie. Ek weet nie, hoekom nie vir een of ander rede, dat hulle die skroewe uitgehaal, ek weet nie hoekom nie, en so as sy arm so beweeg, maak die been so, jy kan het sien, nie dier die vel, maak die been so. En ek sê vir, ok, ons bid. En dan bid ons, en niks gebeur nie. En ons bid weer, en niks gebeur nie. Ons bid weer, en toe gebeur niks nie. En ons bid toe weer, en toe gebeur niks nie. En ons bid toe weer, en toe gebeur niks nie. En ons het getel, die 17e keer, hy been het so oor mekaar so gelee, toe maak hy been so, toe is ons soos, die Here is in hierdie ding, ons bid weer, en toe is dit so, net so stikkie, ons bid weer, daar is nog so stikkie, die 24ste keer, hy been het so weggetrek, ver van mekaar af, en toe, 17e keer, en wat van interessant was, ek het hier nie met Pastor Jan gedeel, wat interessant was daarvan, is dat, daar waar die been nou geheg het, is amper, beteken as jy soos die diep seer kry, so vet letsel, ek weet nie of jy het al gesien het op vel, en is asof sy so knopje op die been het, asof die been een letsel het, en ek voel die Here sê vir die oomblik, hier is om jou te herinner, wat ek gedoen het vanavond, ek gaan vir ewig dalk hierdie ding dra, maar om jou te herinner, ek het vanavond vir jou wonderwerk gedoen. Ek het 'n bietjie lank aangegaan, maar ek wil julle vra vir 'n oomblik.
is nie okay. Wil het ook so sê, is nie okay om nie te hê waarvoor hy betaal het nie. Hy het vir alles betaal. En is ons verantwoordelikheid om terug te gaan. Gaan sê, wow, ek het hier nie ontvang nie. Nie omdat ons arrogant is nie, maar hy het 'n prys betaal. En die prys is sy bloed. Dit is nie net R40 wat rondgegooi kan word nie, kerk. Dit is die bloed van ons koning. En weet jy, môre is iemand anders dalk afhanklik van die deurbraak wat jy vandag beleef. So gaan terug vir die chippies en die coke.